vers 19. Die skrif sê maar meneer, ek sien dat u 'n profeet is. So ek gaan nie weg van die profeetskap af nie. Pastor Tyron, ek gaan nie weg nie. En die Bybel sê Jesus kom by 'n sekere stad en hy stuur die manne dorp toe. So daar kom 'n tyd wanneer daar niemand rondom jou moet wees nie, sodat die Here saam met jou kan praat. So jy maak hier jou stilte tyd. Jy maak hier jou binnekamer en maak die deur toe. Jy maak hier sonder geraas wees. Jy maak hier in al jou omstandighede net om rustig te verkeer. Want wanneer ek eintlik swak is, as ek sterk. En die Bybel sê dat die sekere vrou kom op 'n sekere tyd elke dag alleen kom sy na die put toe. Glory. Met 'n emmer om water te kom kry. Ek wil aangaan, man van die Here. Want as jy olie en water ingooi, dan maak dit 'n sterk kombinasie. Dan maak dit krag. Daar gebeur iets. Halleluja. Want die Bybel leer my, terwyl hy vir hom in die see steek, toe kom maar water en nog iets uit. Amen. Maar nou sê die Bybel dat sy kom alleen na die put toe, evangelis Abraham. En Jesus is alleen. So daar's geen hindernis nie. Daar's geen kwale nie. Daar's geen bekommernis nie. Maar die woorde wat sy uitraak my man. Sy sê meneer, ek kan sien jy is 'n profeet. Ai. Ek wil nie praat van die profeet Elia nie. Ek wil nie praat van die profeet Jesaja of Jeremia of Micha nie. Ek wil nie praat van die profeet Johannes nie, maar ek wil praat van die finale profeet. Yes. Die een wat die autoriteit gekry het van hemel en aarde en hel. So as hierdie profeet 'n ding gespreek het, spreek hy nie net 'n ding van nou of van môre nie of van gister nie, maar hy spreek 'n ding van tot in alle ewigheid. En hy sê, as jy maar net geweet het, wie sal met jou praat? Jesus. En ek sê, Here, hoe sê 'n mens van die moeders dat jy moet alleen na die Here toe gaan? Want die Here is goed. Maar op die laaste dag soek hy die ware aanbidders. Suster Hetty, hy soek vir Suster Hetty. Come on now. Om op 'n mens te nooi na jou persoonlike tyd saam met die Here. Ja. Waarom jou emmer lek? Waarom? Jesus. Dankie Here. Daarom, Yes, hoe? Blydskap. Daarom lek jou emmer. Here. My beker loop oor, Here. Ai. Glory. Here, kan bid hier. Here. Jesus. Dankie Here, dankie. Halleluja. Yes, Jesus. Daarom lek jou emmer. Hy gaan nou regkom. Los maar vir hom. Amen. Daarom lek jou emmer. Want jy nooi mense saam. Suster Susan, Suster Juliana, moenie mense saam nooi na jou persoonlike tyd saam met die Here nie. Van sy vra 'n vraag. Suster Lenet, maar u het nie 'n skepding nie. Maar wat het jy? Hoekom nooi jy mense na jou skeptyd toe? Nee. As jy jou kos maak, as jy alleen wat jou kos maak. Ja. Jy nooi jou man kom proe hier of kom roer hier nie. Ai.